Die haaie het onder nieuwe africhter Jake White die jaar soos voornemende kampioene begin, dier al vier hul eerste wedstrijde op het drafstap te wen. Hulle eerste glips was met een onverwachte nederlaag ten die bulle op Loftus op 22 maart. Daarna het hulle weer stelselmatig momentum begin optel, maar drie wedstrijden later in Durban geglij ten die eindste Highlanders ten wie hulle hierdie afgelopen naweek gewen het. Dit het een moeilike oorseese toer ingelei, waarvan die haie voorspelbaar die eerste twee wedstrijde verloor het. Hul toerwedstrijd teen die Crusaders was een groot keerpunt en onder leiding van kaptein Bismarck Du Plessis het die besielende span die eerste Suid-Afrikaanse ingeword om een superwedstrijd in Christchurch te wen. Een week later in Auckland het hulle nog een Nieuw-Zeelandse teenstander geklop en was hulle reeds verseker van een plek in die uitklopronde. Nou was hulle doelwit om eerste of tweede op die algehele puntelijst te eindig, wat de span die voorreg gee om een lastige uitklopronde vry te spring en automatisch vir die halfeindronde te kwalificeer. Dan wacht daar mos ook thuisveldvoordeel in een warm Durban halfeind. Daar die gemakzone was dalk te gemakkelijk, want een week na hul terugkeer uit Nieuw-Zeeland het hulle teen die sukkelende Stormers in Durban verloor. Skielik was daar een maand om oor die ijslike terugslag te top, aangezien die juni toetsvenster Super Rugby onderbreek het. En vir verskeie van die haaiese voorste spelers was daar ook nie tyd vir rus nie, en hulle is in Springbok wedstrijde verder uitgetam voordat Super Rugby in juli hervat het. Oorwinnings in hulle laaste twee wedstrijde oor die Cheetahs en die Stormers sou die haaie weliswaar steeds eerste of tweede laat eindig het, maar White het genoop gevoel om van sy voorste spelers teen die Cheetahs in watte toe te draai, om hulle skerp te kry vir daardie halfeind. Vir die haaie het dit 'n pynlike Bloemfonteinse namer geword, en het hulle die kritieke wedstrijd teen die Cheetahs verloor. Slegs met 'n groot oorwinning, met 'n bonuspunt vir 4-3 daarby, sou hulle die tweede plek op die laaste naweek van ligawedstrijde kon teruggaps. En so hard as wat hulle probeer het, was dit hulle nie beskore nie. Ondanks een degelijke oorwinning oor die Stormers, moes die haaie achterna sit en herkou aan hoe duur vir al die nederlaag teen die Cheetahs hulle gekos het. As nummer 3 moes hulle die afgelopen naweek eers 'n extra kwalificeringsstryd speel om enigszins die halfeind te sien. Hulle moes dit doen teen die Highlanders, die een oorseese span teen wie hulle vanjaar in Durban verloor het. En selfs nou dat die haaie saterdag gewen het, gaan meer as net 'n busrit nodig wees om hulle hierdie saterdag by die halfeind te kry. Daar wag 'n lang aansluitingsvlug tot in Christchurch, Nieuw-Zeeland, waar hulle die Crusaders vir 'n tweede keer in 1 jaar op hulle agterplaas moet kan klop.